Met die tong, soos ons nou klaar met die hande, met die tong kan ek dood spreek en ek kan lewe spreek. Julle ken hierdie vers, daar's 'n baie moderne beweging van spreek lewe, moenie dood spreek nie. En ek gaan 'n bietjie daarop stil staan. Hier is nou 'n geleentheid om miskien 'n klein bietjie lering in te werk en vir julle iets te verduidelik. Spreuke 18 vers 21 skryf Salomo: "Die tong het mag oor dood en oor lewe. Die wat lief is om te praat, sal ook die gevolge dra." Nou, ek dink in ons moderne samelewing, veral met ons broers, ons charismatiese broers, vir wie ek baie lief het, hulle het hierdie vers nou gevat om te sê, maar hoor, jy moet lewe spreek oor jou finansies. Spreek jy lewe oor jou finansies, dit gaan beter lyk. Ek kan jou nou beloof, as jy nie die manier hoe jy jou finansies hanteer nie, gaan verander nie, kan jy lewe spreek tot jy dood gaan, daar gaan niks verander nie. OK? Net so kan jy dood spreek oor jou vyand soveel soos wat jy wil. Hy gaan nie sommer net dood gaan omdat jy nou of siek raak daarvan nie. Ons is nie God nie. God kan spreek en daai woorde het mag, daar's lig en daar's lewe of daar's dood. God kan dit doen. Ek sê jy kan dit nie doen nie. Maar wat woorde wel kan doen op 'n manier is, hulle kan doodmaak. En Jesus sê dit, ek haal vir julle die ou vertalling uit. Matteus 5:22 sê, ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, daar sê nou, verantwoording moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broer sê, raka, jy fool, jy stupid, jy's onnoosel, moet verantwoording doen voor die groot raad, en elkeen wat vir hom sê, jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. Jesus maak aanspraak op ons tong. Stem julle saam? Dis wat hy maak aanspraak. Hy sê, as kind van die Here kan jy nie sê wat jy wil nie. Jy kan nie, jy mag nie. En julle, ek bely dit teenoor julle, hierdie is dalk een van die goed wat ek die maklikste mee sukkel. Meeste mense sukkel. En ek gaan nou verduidelik. Hoe spreek ek dood? Wel, deur beledigings. Deur om mense te beledig. En baie keer beledig ons sommer so by the way. So wat sê die woord vir casual in Afrikaans? Dr. Rudy, wat's casual in Afrikaans? Sommige so in die verbygaan. En ons maak niks daarvan nie, maar dit maak seer en dit maak dood. Net so skinderstories. Skinderstories doen skade. Ek gaan vir julle nou 'n definisie gee van skinder, want mense sê, ja, maar ek skinder nooit nie, ek praat net die waarheid. Hoor jy, die absolute waarheid kan 'n skinderstorie wees. Die absolute waarheid kan 'n skinderstorie wees, gaan julle nou sê hoekom. Afbrekende taal om mense af te breek of deeltyd negatief te wees en foute vind met alles en almal om jou. Dit bring dood. Kinders van die Here mag dit nie doen nie. Vuiltaal pas nie by 'n kind van die Here nie. As ek hierdie goed doen, oortree ek die 6de gebod. Ek doen. Nou oké. Hoe spreek ek lewe? Kom ons gaan om ander kant toe. Efesiërs 4:29 moet my en jou. Kom ons kyk gou-gou weer. Van julle sê, ek is 'n kind van die Here, ek ken Jesus Christus as my verlosser. Steek op jou hand, ek wil net gou sien. OK? Alright. So dan's ek en jy gebind aan hierdie vers. Efesiërs 4:29. Lees hom saam met my. 1 2 3. Vuiltaal. Praat net. Sodat dit julle. Nou, okay, kom ons breek gou hierdie vers op. So vuiltaal moet dan nooit uit jou mond uit wees nie. Jy kan vuiltaal definieer, krietaal, vloektaal, wat alles wat in daai kategorie is, wat jy nie sou sê as jy by Jesus was nie. Dis maklik. As jy die woord nie in Jesus se teenwoordigheid sou gebruik nie, moet hom nêrens gebruik nie. Is dit maklik genoeg? Okay, so ons het daai. Vuiltaal moet dan nooit. Sê gou nooit. Sê nooit. Sê nooit asof jy dit bedoel. Okay, wonderlik. Nooit. So vuiltaal moet dan nooit uit jou mond uitkom nie. Praat net wat goed en opbouend. Hier is die absolute maatstaf. Alles wat uit my mond kom, moet goed en opbouend wees. Gisteraand het ek miserably gefail. Gustav Ulrich, ek vra om verskoning. OK. Ek maak 'n grappie van iets wat by die Olimpiese spele gebeur het. En my Ulrich is baie gracious met my. Hy lag nie, hy kyk my net aan. Asof hy sê, "Kan jy nie beter doen as dit?" En ek besef net, daai was nie goed of opbouend. Dit was afbreekend. Was die persoon daar? Nee. Sal ek ooit die persoon ontmoet? Nee. Was dit reg voor die Here? Glad nie. Weet jy, die Here oortuig my dadelik. Daai was nie reg nie. Dis nie 'n kind van die Here oor te praat nie. Praat net wat goed en opbouend is. Sê gou goed en opbouend.
Wat beteken dit? Dit beteken wanneer mense my hoor, moet hulle van my wegstap en sê, "Yes, ek voel opgebou. Ek voel nader aan die Here." Maar partykeer is ons as kinders van die Here so doom and gloom en so negatief oor alles. Mense stap weg van ons van sê, "Ek hoop die wederkoms vind vandag plaas." En ek wil sê 'n slegte ding nie, maar dit moet nie die effek wees wat ek en jy op hom. Sorry, julle, hierdie vers is nogal vir my, ek hou van hierdie vers, nie of my gunsteling vers. Maar ek sukkel ook met hom. So volgens jy is van omstandighede, met ander woorde, daar moet ook in my hart en in my kop en my brein en sensitiviteit wees teenoor die Gees om te sê, alles is nie altyd nodig om gesê te word nie. Partykeer moet ek, partykeer is die beste woord wat jy kan sê, is deur om net eenvoudig niks te sê nie. En daai moet ek en jy kan onderskei, sodat julle wat? Julle hoorders ten goede kan meer kom. Net so by the way, daai woord goede, goed, is dieselfde woord wat beskryf word vir God. God is goed. Dis die effek wat ek en jy moet hê met ons tong op mense. Ons moet lewe spreek. Amen. OK, so hoe spreek ek lewe? Ek bemoedig mense. Ek moedig hulle aan. Ek seën hulle. Weet jy dat Jesus sê julle moet julle vyande seën. Weet jy, jy geweet, steek weer almal julle hande op. Steek almal julle hande op. Kyk, asseblief. Asseblief steek julle hande op. In jou hande is die krag om te seën. Ek en jy is die hande en die voete van Jesus. As jy nie mense gaan seën nie, dan gaan Jesus dit nie doen nie. Hy doen dit deur my en jou. Hande en voete van Jesus. Julle het dit. So ons moet hulle seën. Ons moet hulle opbou. En dan, by 'n punt wat ek nou van meer gaan praat is, ons moet Jesus met hulle deel. So my tong is 'n absolute instrument vir lewe en vir dood. En ek moet 'n besluit neem, hoe gaan ek hom gebruik? Ek trek myself uit asem uit vanoggend. Kan. Maar hier is 'n belangrike, dink julle ook is belangrik? Ons lees die 60 gebod, ek moet nie doodmaak nie, wonderlik, ek het hom, kom ons gaan aan. Daarom het ek ene reg gekry. Maar hier is baie dieper en wyer as dit.